Jy kan hom maar gooi, want ons het al klaar Parow business interview gehad. Marketing. Ja, nee. Maar zero nikotien, hè. Wat is hierdie ons het Ja. rap daar so. Ja, kyk, ons moet nou nie Parow se goed favour nie. So lank fok of lager hoef. Dan sê ons weer 'n bietjie daar. Het julle dit gebring? Kan ons dit koop op die tafel? Nee. Nee maar hoekom Jy haal jy maar hout? fokus ons op saam. Moenie weer hout haal nie, dankie. As jy nie 'n bier daar het vir my nie, dan stel ek We're creating demand, man, demand. Ja. Kyk, Desire. Desire. Demand. Pink melkie. Franny was nou al 'n paar keer op my show gewees en kyk, ek is bietjie moeg vir Fok of Polisiekar Light. Ek is uiteindelik happy nou dat ek die hele span hier op die bank het. Wat is light in die Ek geval? dink- Ja, dis ek moet hulle Fok of Light, nou het ek Fok of Full, jy weet, full strength. Ons noem Fok of heavy. Ons noem hulle Frans McCook die Luster Light. Ja, die full IPA. Die Aussies sal weet waarvan ek praat. Ek weet nie, kry julle nou al deesdae of die IPA nuwe is- craft bier? IPA is al Ek dink so. in en uit daar by ons, dink ek. Ja, Ek die weet nie mense baie was van groot so nie. 5 jaar terug en nou, hoe langer as jy kan hê, want nou is IPA 10 10. Ons het nou self 'n IPA gehad, 'n fok of IPA. Is dit? Nou gooi hulle weer full on shebeen style bier. Julle moet maar Suid-Afrika is super advanced as dit kom by trends, né? Ja, nee, ek weet, ek weet. Ouens, maar julle was nou al in Nieu-Seeland, maar dis nou julle eerste keer in Australië. Hoe is die toer sover? Yes, ek dink Brisbane het ons nogal verbaas. Ek dink nie ons het gedink daar gaan so baie mense wees. Dit was regtig 'n amazing show. En Brisbane was as good as it can get. Ja, en Auckland was ook incredible. Ons Maar vorige dis keer Nieu-Seeland. ons vorige keer in Nieu-Seeland was, maar ek was oral oor see hierdie. Ja, is oral, ja. Die vorige keer in Nieu-Seeland was glad nie dieselfde as gisteraand. Gisteraand was regtig epic tyd. Massive crowd, baie was Vorige keer was 11 jaar terug. Ja. 11 jaar terug, ja. Time pre-COVID, jy weet, dis So ons experience van die laaste twee aande was regtig amazing. Ek was heavy worried oor die jet lag, dit was nie so bad nie. Maar So jy- ek het nog ons 'n goeie tyd. Maar jy het al voorheen hier net gevlieg saam met Ons het saam met Arno Heuwels gedoen, ja, maar dit was yes, dit was 'n crazy vibe. Ons het ander venues gespeel, goed, soos skoolsale en sulke stuff. So hierdie keer was dit nog ons lekker om venues te jol. Dis great, maar dis hier Heuwels interview nie. Kom ons gaan nou. Nee, Heuwels. Nee. Wie wat like jy van Heuwels? Dis lekker roadtrip musiek. Want my kids is in die kar. Ja, As ek 100%. fok op luister, moet ek onder die kombers Ja, lê, jy weet, ja, dit was die punt, ja, dat die familie is. Dag dronk, jy weet, ek gooi hom so onder die kombers. Nee, dis my Maar in favourite song. Suid-Afrika sê die kinders daar poes. Jy moet net wat ek vir my kinders sê is jy mag vloek in songs, jy mag net nie vloek as dit nie songs is nie. In die Weet jy, klas. dit maak die lewe makliker. Dit maak dit baie makliker. Hulle vloek nog steeds, hulle tune me nog steeds as ek vloek in songs. Okay, maar ek soek crazy oomblikke. Het julle enige crazy oomblikke gehad in die crowds of na die tyd, voor die tyd, terwyl julle nou in Brisbane was of ja, yes. Ek dink was daar nie 'n bra op die stage? Daar was 'n Een hele bra. Daar was een dude op die stage. Daar was 'n fokke ou wat Fok of ons nooi gewoonlik mense op om Fok of Polisie te kom saam sing aan die einde van die show. En daar was 'n ou wat 'n death metal gesing het, basically gestaan. So it was pretty fucking wild. Ek het gewonder of ek die mic weg moet vat van hom af. Ja, hierdie trip is so back to back travelling. Daar's nie veel spasie vir gig. Ja, slaap ek en ek kyk Dit voel vir my asof jy gearresteer sal raak in Australië Ja as jy nee, maar enigiets mal doen. I don't like nie dat ek hom op die spot sit nie, maar ek kyk, hy sal vir jou op die foon vra, luister, het jy al 'n kangaroo gesien? Goed. Jy gaan nie hierdie keer nie. Hierdie is net werk. Jy kom om te sing, dit is dit. Ek het daarom al kangaroos gesien. Ja nee, ek het ook al 'n paar. Moenie Maar ek dink daar is ook maar die attitude van hierdie trippie gewees. Dis like ons kom om, jy weet, drie shows in te werk in En paar ons dae. kyk of ons kangaroos kan invoer Suid-Afrika toe. Loukie is 'n bietjie Business. gestres. Dit was nou ons mal. Hy lyk nie vir my gestres nie, maar hy is ja. Nee, is hy gesuip nou weer? Wel nee, hy wel. As hy nie gesuip is, hy nie gesuip is nie, is hy gestres. Waar is daai bottel springaas se level? Se level. Ja, nee, waar is die bottel? Ja. Haal asseblief tog ons een sponsor se, ja, sal nou by hom uitkom. Maar ek moet sê, ek het nou met baie baie hier sê, ja, daar is hy, slow motion sien springaas brandy. Ja. Nou vir die van julle wat nie geweet het, die springaas maak natuurlik rooiwyn, hulle maak ook gin. Onder andere 'n rooibos tee gin. Dis die enigste gin in die wêreld wat jy kan drink saam met jou breakfast. En ek net weet, is 'n springhaas hierso 'n kangaroo? Ja, dis hoekom hy op die logo is. En in Suid-Afrika is 'n springhaas nie 'n kangaroo. Nee, hy het sulke lang ore. Hy woon in die Karoo. Net 'n haas. Ja. Nee, ek is van die Karoo af, so ek weet. Alright. Springhaas is ons het twee Groot verskillende, ja, springhaas, groot springhaas gewees. Hulle moer ook mekaar. Hulle is gepak. Ek het al gesien. Maar dude, ons is nou ook oud, ou, daar gebeur nie meer sulke mal goed Kyk gou hier, ek sien nie 'n grys haar in jou koppie, Nee, hier is baie grys hare. Wag, daar is een. Baie gras daar in die baard. Ja. Ja. Wel, nee, moenie. Hierdie is my Stefano De Mero look. As jy die van julle wat Days of Our Lives gekyk het. Okay. Nee, geen Maar ek idee. dink Hunter het 'n punt beet na 23 jaar van saam speel. I mean like the most extreme stuff wat kan gebeur het al gebeur. Ja, dit in die eerste 10 jaar gebeur. O nee, ek het 'n hele carpool karaoke video wat ek nie gepublish het nie, wat hy al sy secrets vertel. Hy onthou dit net nie. Ek gebruik dit as blackmail material. Ek het nie gedink dit is so erg nie. Wragtig. Nee, maar as ek nie my eie secrets gedeel het daar nie, sou hy al lank op public gevind het. Glo my. Okay. Wel, ouens, ek het met baie mense hier gechat en hier gehoor voor die tyd en nou terwyl hulle is. Kyk, baie van hulle het met julle groot geword. Hulle het groot geword. Hulle ken julle van die jong ouderdom af. Want julle sal weet toe julle begin het. Die ouer geslag was nie altyd, weet, hulle het nie altyd eye to eye gesien met wat die vibe wat julle bring nie. Maar daai jonger geslag van daai tyd is nou die ouer geslag. En hulle is nou in daai skare. En hulle is gesuip. Hulle is gespringhaas en hulle wag vir julle. Hoe voel julle om te weet dat julle vibe, alles wat julle begin het van die begin af, 20, 21, 22 jaar terug is nog steeds in die gang. Ek meen, ek onthou, ek het julle destyds, ek dink julle het met flyers of iets en shooters of waar in Stellenbosch rondgeloop en gesê, nee, ons gaan groot wees. Sure. En hier sit julle nou en ek doen 'n onderhoud met julle. Hoe voel dit om met you guys made it en hier is julle nog steeds saam? Ons voel moeg. Alle jare is hard werk. Keeping it all together. Gee my die eer op. Ek dink dis amazing. Ek weet nie hoe baie bands in Suid-Afrika met dieselfde members survive het vir 23 jaar nie. Ek dink nie daar is een waaraan ek kan dink nie. So ek dink ons is baie lucky dat ons mekaar gevind het en fucking dit vir 23 jaar kan doen. Ja. En dis nogal insane. Ek bedoel daar kom mense nou met hulle 18-jarige kinders saam na ons shows toe. Dis fucking Ja, sing my song, dag drom, sing dis hom. insane en hulle doen dit. Ja. Maar ek dink dis die main ding van ons band en besides nou die great lyrics en musiek is almal saam sit en goeders is. Soos ons vyf hier sit, kan ek eers vir jou sê of ons al ooit regtig vasgesit met mekaar. Behalwe toe ons gesuip was. Ja, ek en nou nie ek en Frans nie, dis Ons nou het mekaar different. gemoer. Ons het mekaar dronk gemoer 'n paar. Maar dan is 'n ander band. Band practice Woensdag, hoor jy? Woensdag. Maar dit is al gedoen pre fok op musiekar. Dit is maar nou net 'n gesuipte storie. Ja. Maar ek dink daai energie is wat jy weet alles aan die gang hou en nog 'n proses is, jy weet. Ek sê dit gister vir Hunter of jy weet, dit is vir my lekker om op pad te gaan. Dis nie like oh shit, en ek saam met die ouens op die pad gaan nie. Dis like oh fuck, van die kans klim saam met hulle uit te hang en goed Ja. te doen, you know. So ek dink dit is eers die ding wat alles band en by mekaar hou. En dan kom die res van die goed maar on top of that. Family is the most important thing. Maar dit, ja, soos ek dink ons voel seker redelik dankbaar. Ek bedoel, like vir my voel dit asof ons 'n wave gevang het eerder as dit geskep het. If you know what I mean, like ek Ja. voel ons het so half aangesluit by 'n ding wat almal gevoel het soort van. So dit is befok dat dit nog steeds kan aangaan en dis 'n goeie verskoning om saam met jou buddies op naweke weg te gaan en shit. Wel, ek Baie dink goeie verskoning. Ons het definitief nie boys nights as ons by die huis is. Nee, ek weet, maar ons almal het kids. En Ek het dan al om musiek te create, man. I mean like, jy weet, dis 'n lang tydperk, ons het lank nie iets geskryf nie. Jy weet, tussen 2008 en 2017 was daar nie regtig dink een of twee tracks uitgekom. En jy weet, sedert 2017 en na die crowdfunding het ons kind of definitief 'n nuwe asem gekry en weet 'n paar goed uitgesit en ons is nou weer besig om aan goed te werk, jy weet, en dis nogal lekker. Ek weet nie lekker wat ons verwag het hoe dit gaan wees nie, maar ek dink dit het probably die beste uitgedraai. Ek dink ons het verwag ons gaan nog lewe nou. Ja, Ou die erns gesloot. Nie verwag het jy ons bou nie regtig nie. ja. Kyk, Nou wil almal langer lewe. Ja, vir 'n dude wat ek was 19, 20 toe julle begin het en so, en vir my het baie baie aande het daai musiek my half deurgedra en weet jy, ek gaan nou vir Dani van Skoegels quote, een van sy songs het hy geskryf Bittersoet. En dit is waar. Dis wat julle musiek vir ons ouens gee. Veral ons ouens wat so deur hel is en op die ou end op besluit, okay, nou moet ons groot word, ons het kinders, ons het vrouens, ons het Deur watter hel is jy? Wat sê? Deur watter hel is jy? Wel, ons praat, we talk after. Ja. We talk Seker maar dieselfde as ons almal. Die te veel mense ken my in Australië. Ek kan nie, nee, hulle gaan dit Te veel mense ken jou. Hulle gaan dit teen my gebruik. Ja, maar fok hulle, dis nou nie goeie mense. Daar niks kom van daai Kaapel karaoke kom uit. Hulle gaan hom terugstuur Suid-Afrika. Ja, nee, mag my citizenship revoke. Maar Maar fok, ek is bly dat dit help, want kry. I mean, god. Nee, maar reg, want dit help dra, want dis Maar dude, basically ek dink daai is seker die grootste kompliment wat 'n mens kan kry van iemand, is dat die songs regtig vir hulle iets beteken, dat dit hulle help. En dit is, ja, ek dink dis 'n baie groot kompliment. Maar nou dink julle nie die song dra vir ons op kan of Ek wou nou presies Wel, ek dit wou nou dit en sê, die werk vir ons terugvoering, ook. die terugvoering Ja, op definitief. 'n ander manier miskien, jy weet, maar ek bedoel, daai wat ook al 100 songs wat ons het oor die laaste 23 jaar, jy weet, 'n moers impak op al van ons lewens ook. Whether dit nou op whatever manier is, jy weet. Wel, vir ons exit vraag het ek twee vrae. Eerste vraag is, Het jy 'n vraag vir Johnny? Johnny het ek geleer, vir my enige vraag. Johnny het ek geleer. Pas op, vraag om Wag, tempo van 'n ek moet die saal. kamera 'n bietjie draai, want hy move uit shot uit. Dit is net soos net ek wat in die shop is. So kom ek direkteer hierdie vraag direk aan Johnny. Johnny, wat kom volgende vir die band? Oh, there we go. Ek het twee vrae. So die eerste een is vir musiek. En dan gaan ons kom by besigheid, maar kom ons praat eens oor musiek, want ek weet ook wel musiek is besigheid, maar ek weet julle het 'n bietjie brands en julle het bier en al daai goed gaan. En ek weet daar is iets in die pipeline met Jack Parow. Hy het my alles gedeel. Hy het gesê dis, hoor jy, dis konfidensieel, maar jy mag dit met Ai, wat Australië een Maar deel. ek kan dit nou maar vir mense sê. Ja, dis Ja, ek dis kan nie verstaan. musiek nee, dis wel wat ons werk. So hoe lyk dit? Wat kom Nee, ons volgende? werk aan nuwe musiek, that's what we know. Dit gaan mellower wees, soos as enigiemand Monoloog in Stereo onthou, dit gaan meer soos dit wees. Is daar 'n bietjie swane sange na? Maar dit gaan ook anders as dit wees. Ja, nee, ons weet nog nie presies wat dit gaan wees nie, maar dit gaan sagter wees. Ons het laas As jaar ons laaste 20 jaar Monoloog in Stereo gevier. Yes, ek onthou. En ons het so 'n Barnyard tour gedoen staf en ek dink ons almal was so half like, dis wel lekker om die song. Het julle nie 'n vinyl ook uitgebring nie? Yes, ja, yes, ek weet weer, ons het al, ja, kan hulle wanneer die maar die twee, ja, anyway. En ek dink toe ons al gegaan, ons nuwe musiek begin praat van soos half like het ons het nou weet 2023 met 'n rock album uitgesit. Weet wat kan ons doen? Toe het ons maar gesê, ja, kom ons sê kom ons doen 'n Monoloog in Stereo 2, maar dit gaan nie die naam wees nie en hoe dit gaan uitkom, we don't know. Maar dis kind of die working goal. Die songs is pretty much geskryf en Hunter het hulle uitgekak teen 'n crazy pace. Moes op pad. Want die AI het hom geskryf. Die AI is useless. Ek weet nie of julle al Maar praat. die songs se structures is nog nie neergelê nie, maar of ek bedoel, die structure is miskien daar, maar is nog nie exactly, ons weet nog nie hoe ons dit gaan speel nie. Ja, Maar ons dit gaan dit maar nou maar die weer. songs is amazing. Daar Ek is bedoel, ek moet vir my dink ek Hunter het dit regtig uit die park uitgehit. Julle ouens is gewend van ek meen, ek kyk gedurende video's en ek sien as julle daar in 'n kamertjie sit en een is 'n klavier, een is op 'n gitaar en die magic is aan die gang en ek kan nooit, ek is altyd opgewonde oor wat kom volgende. Nou, ek weet dis nie altyd musiek vir julle ouens nie en dis my laaste vraag vir die aand vir julle, vir Franco, ek weet jy gaan nou binnekort op stage en dan gaan Ek moet probeer hoor wat se song hy besig is. Ja, hy praat nog wel met die crowd, dis fyn. En ek weet julle het ook 'n bietjie besigheid gemaak uit julle brand uit en julle het Fokof Lager. Wat het jy nou my mic afgegooi? O, sorry. Useless. Yes, sorry. Kan jy fucking nêrens nie vat nie. Wag, okay, ja, sorry. Right. Wat kom volgende vir besigheid? Sny ek 'n bietjie praat oor die bier. Ja, wel, daar's ook niks nuuts vir die bier nie. Ja, ons enige flavor variants of enigiets het vir hierdie jaar nie. Ons het wel, daar's 'n paar cool ad campaigns as ek die goeders waaraan ek werk en ook die Capital Craft Bierfees is 'n groot ding vir ons en dan ek het ons baie keer ons verlede jaar het ons 'n beer mile ding gedoen en ek wil dit graag 'n bietjie verder push en kyk vir die Dit is dit, ek was nie daar nie, maar dit lyk fucking rof. Daar 400 meter moet jy 'n bier down. Snyk het in die laaste jaar, hy was kind of wat ons genoem het, ons kind of representative van die band af, jy weet, vir die bier. En dan kan hy geoversee en hy kan of meer in 'n brand manager position ingestap 'n jaar terug. En ek dink hy het nogal baie goed reg gekry, want onthou die bier ding is oor 'n 10 jaar tydperk wat die bier bestaan, is daar continuous change in die industrie van alkohol en goed. So die challenges en weet daai is 'n business op sy eie, met sy eie weet veranderinge en challenges en goed. En ek dink die main goal daar is maar om dit te keep in a place where it's turning profit, jy weet, en om dit miskien hopelik bietjie meer volume te swaai, jy weet, of net te sustain, because it is a profitable business. En dis nog wat Snyk day to day doen, jy weet, van fucking kroeg gaan sien tot whatever. Dit klink vir my soos 'n verskoning. Maar bier drink. Dit klink, weet jy, ek love 'n lekker bier en Do what you love. Australië is baie goed in hulle biermark. Maar 'n lekker bier is een ding, om hom te verkoop En om Dis 'n om plekke te ja. kry en goed, dit is nou die business Dis side. die wild. Dis hoekom ons verkoop maar springhaas. Okay. Dis nou okay, Maar ons springhaas. vra lager as ons weer kom. Ja. Okay, ouens, luister hier, dis absoluut 'n bucket list oomblik vir my en ek moet sê ek het laas jaar toe ek saam met Frans gekuier het in Sydney was dit ook in Epic en ek sê vir julle baie dankie vir die geleentheid. En ek moet vir jou sê ek ken maklike 100 mense buite in daai gehoor Crazy. en hulle is almal Hulle is jou familie. Hulle is familie, definitief, my family away from family. Nice. En hulle is baie baie excited om julle ouens te sien daai stage uit mekaar uitruk. Awesome. En ek gaan Nou disappointed vir die wees as pressure. julle dit We nie tear doen it nie. down every night. As jou mic nie brother. vanaand iemand nie gevreet tref nie, dan is ek disappointed. So swaai hom seun. Hoorie, ek wil net 'n statement maak vir jou mense. yes, doen dit. There is nothing like a Coke Light. There's only one Coke and it's Franco van Coke. Jy het gesê fuck Fuck off. off. Fuck off light. Nee, dis 'n poes is al Fuck Off Light. Fuck Off Light is toe Justin Kruger in die band was. Ja, dankie. Okay, alright, wel, dankie vir julle participation. Hier is vir elkeen vir julle 'n chokkie. Ah, baie. Julle mag nie Ek soek daai ene. Ja, nee, hy maak die wipes, die wipes. Dis nie regte chocolate nie, O, dis die marvelous Ja, guy. ja, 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 kyk, right, dankie. Ons Cadbury.